Welkom by Kinders uit die Kerk aanlyn. Ek hoop dat almal 'n wonderlike week gehad het, dat almal nog gesond is waar ook al julle mag wees. Vir die van julle wat nog nie weet nie, van verlede Sondag af het ons weer elke Sondag Kinderkerk wat lewendig aangebied word by die gemeente. Herinner asseblief vir mama en papa dat julle saam met hulle kan kerk toe kom en dan kom neem julle deel aan al ons aktiwiteite agter in die saal. Wat maak jou bang? Dis iets wat elkeen van ons baie beslis en seker al in ons lewe gevoel het. Vir party van ons is dit baie erg om alleenig te wees. Ander hou weer nie van harde lawaai of geluide wat in die aand gebeur en jy weet nie waar dit vandaan kom nie. Vir party mense, soos vir my, is spinnekoppe baie grillerig en is ek baie bang vir hulle. Net so het elkeen van ons iets wat hier diep in ons hart ons baie benoud maak. As jylle kyk na hierdie prentjie met die ou seentjie wat sy gesiggie toe hou, dink ek, baie van ons voel so wanneer ons by die huis is, want ons hoor hoe praat mama en papa van hoe ongelukkig hulle is of al die probleme wat daar in die lewe is. Dink maar aan COVID, hoe het dit nie ons lewens verander nie? Skielik dra ons allemaal maskers en moet ons hande by elke winkel wat jy inloop, eers met hand sanitizer skoonmaak. Wie sou gedink het, dat ons nou, soos in China wat hulle alreeds vir baie jare doen, oral waar ons gaan maskers moes dra? Party mense is bang daarvoor om voor mense te praat, of om mense wat hulle nie ken nie, te gaan ontmoet. Elkeen van ons het maar so 'n bietjie benoudheid of angstigheid of vrees hier diep binne in elkeen van ons harte. Wat doen jy as jy bang is? Wetenskaplikes sê vir ons, daar's net een van drie maniere hoe alle mense reageer wanneer hulle bang is. Veg, vlug of vries. Vir party maats as hulle skrik of vir party mense, is hulle eerste instink om te beginne beklei. As jylle kyk op hierdie prentjie, is dit die eerste mannetjie wat sy vuiste mooi gebol is en reg is om die lewe vierkantig in die oë te kyk. Die middelste ouetjie hardloop weg. Dis natuurlik. Dink maar daaraan in die oerdae toe mens nie 'n voertuig gehad het of 'n huis om in te gewoon het nie, toe moes die mense weghardloop. As jylle in die wildtuin gaan kuier saam met mama en papa en jylle ry in jylle voertuie en een van daai groot olifante kom so om 'n boom en flap sy ore, gaan ons definitief daai voertuig vinnig in drie rad sit en daar wegkom. Dan is daar die derde mannetjie met sy ou blou gesiggie en dis natuurlik vries. Party mense staan stokstil as hulle groot skrik vir iets, of as hulle baie bang is, dan vries hulle letterlik en weet hulle nie wat om te doen nie. Hulle kan amper dis soos 'n verlammende vrees, dat hulle glad nie kan beweeg nie. Maar daar is goeie nuus, maats. Al drie van hierdie natuurlike instinkte het die Bybel ook natuurlik vir ons vertel en het Jesus vir ons 'n manier om met hierdie bangheid en benoudheid van ons bietjie beter te hanteer. Reg deur die Bybel staan daar gereeld dat God vir ons sê om nie bang te wees nie. Moenie vrees nie, want ek is met julle. Ek kon seker 1000 verskillende teksgedeeltetjies met julle gedeel het, maar vir oggend kyk ons spesifiek na hierdie een. 2 Timoteus 1 vers 7 en dit klink so. God het die Heilige Gees vir ons gegee en daarom is ons nie bang nie. Nee, die Heilige Gees maak ons sterk en help ons om lief te wees vir mense en om reg te besluit wat ons moet doen. Hierdie spesifieke woorde kom uit die Bybel vir almal. So julle sien, maats, en ons weet mos, die Heilige Gees is altyd met ons, binne my en rondom my. Daar's niks daarmee fout om bang te word nie, dis natuurlik.
God het ons mos gemaak en hy weet precies hoe elkeen van ons is. God gee ook vir ons troos en sê vir ons dat ek altyd met julle sal wees. Hierdie gedeeltekie praat ook so 'n bietjie verder oor die opdrag wat God vir ons gegee het, oor die liefde vir God en die liefde vir mekaar. Soos ons sê ons is God se kinders en ons bely mos dat die Heilige Gees binne in ons is, dan kan ons altyd versekerd wees dat Jesus reg langs ons is en ons gaan help om na mekaar om te sien en om altyd die regte besluite te neem. En wanneer jy benoud of bang is, of miskien die verkeerde dinge doen, vra jy vir God om jou te vergewe. So, dit gaan weer daaroor om 'n verhouding met die Here te hê. As ons die Bybel het as 'n rigtingwyser en die Heilige Gees binne in ons harte, het ons niks om voor te vrees nie. Skattejag week 5, disciples. Hier is so 'n bietjie terugvoer vir julle. Ons eerste kwartaal se vinnige frikkies en frikkeline sal teen hierdie tyd hulle Krispy Kreme vouchers ontvang het per SMS. Dankie Lelandi, Carla, Pieter, Christian en Carla, dat julle saam deelgeneem het en ek hoop julle geniet julle lekker bederfies by Krispy Kreme. Kom ons bid saam, maats. Hoe bid ons hier by Kinderkerk? My hand en God se hand. Baie dankie, liewe Here, dat U altyd saam met ons is. Dankie dat U elke dag, elke tree saam met my gee. Dankie dat U my pappa is en ek U kind. Dankie vir U liefde en U genade. En gaan asseblief saam met elkeen hierdie week en hou almal veilig in U hand vas. Dankie vir die son wat skyn daar buite en dankie vir die voorreg wat ons het om weer oor U te kan gesels en U goeie nuus, die evangelie, met mekaar te mag deel. Amen.